Wat is die nuwe plan wat op die tafel is? Ek sien geen nuwe plan nie, behalwe Orania. En wat baie keer gebeur is, daardie mense wat vir ons werk, kan so oud soos ons oupas en oumas wees, maar hulle werk vir ons in die tuin en hulle werk vir ons in die kombuis en maak ons badkamers skoon. So met ander woorde, hierdie kwessie van Afrikaner arbeid gaan nie oor my politieke meerderheidsbesetting per se eerste nie. Nee. Dit is 'n vraag oor die heerlikheid van God. Die Here het ons nie geroep om vir ander volke te sorg nie. Dit klink amper onchristelik wat jy nou sê. Die mense wat die grond bewerk is die mense wat die grond gaan bewoon. Kan ons iets soos 'n Afrikaner ekonomie bedink? Is dit nie bietjie hoogmoedig van jou nie? Maar vir een volk om te glo dat hy ander volke se voog is, hulle op 'n pad moet begelei van ontwikkeling, tot hulle 'n beskaafdheidsvlak bereik het, waarin ons dan uiteindelik oordeel hulle kan onafhanklik wees. So daar sê die hoogmoed. Dis uiters hoogmoedig. Jeremia 51 sê iets waarmee ons baie erns moet maak. Die nasies het gearbei vir vuur en vir niks. Ons verhoudinge met ander volke moet verhoudinge van geregtigheid wees, want jy kan nooit vry wees sonder geregtigheid. Die ou boere het dit so goed verstaan. Hulle het vryheid en geregtigheid was 'n Siamese tweeling gewees. Om die Here in vryheid en geregtigheid te dien, se moed. As 'n mens regtig lief is vir iemand, praat jy die waarheid. Kan ons nie swyg. Ek glo ons volk is waarskynlik in die grootste bestaanskrisis nog ooit. Ek dink is 'n groter bestaanskrisis as post-Tweede Vryheidsoorlog. Is dit nie dan mensliker om te sê kom ons wag nou maar eers 'n bietjie? Ons het nie meer tyd om te wag nie. Afrikaner arbeid. Met hierdie kwessie is eintlik ons hele volk se toekoms ter sprake. Ek is Wikus Buys van die Begrond Instituut en vandag gesels ons oor hierdie kwessie. By my in die ateljee is Dominee Ronald Buyn, predikant van die Gereformeerde Kerk Oranje Rivier. Welkom Ronald. Baie dankie, is lekker om saam te kuier, Wikus. Ronald, dit is uit die aard van die saak 'n diep gesprek en ons sal heel waarskynlik nie vandag oor alles gepraat kry nie. Jy woon en werk hier op Orania, maar in baie van jou preke en in baie van jou toesprake gebruik jy die beeld 'n volk se offer aan die Here en dan verbind jy dit baie sterk ook aan werk. Hoekom gebruik jy daai beeld en wat is die Bybelse agtergrond van dit? Ek dink die offergedagte staan volkome sentraal in ons lewe as gelowiges. So 'n mens moet nie die fout maak omdat die versoeningsoffer in Christus gebring is, dat ons dink daar's nie nog 'n offer wat gebring moet word nie. So hierdie offer is nie in Bybelse taal dat tot geregtigheid in die sin om jou sondes te vergewe. Dis nie 'n afkoopboete nie. Nee. Maar ek verstaan dit ook so, maar dit beteken die offeridee staan nog steeds die Offeridee staan absoluut sentraal. As mense nou byvoorbeeld na Romeine 12 gaan kyk wat die derde gedeelte van die boek Romeine inlui oor die dankbaarheid, dan sê Paulus, stel julle liggaam as lewende, heilige en aan God welgevallige offers. So daar het 'n mens klaar die hele gedagte dat die versoende mens is iemand wat 'n lewe van offervaardigheid moet lei. En daardie offer is 'n offer uit dankbaarheid, maar dis natuurlik 'n offer tot die heerlikheid van God. En ek dink dis die eerste ankerpen wat 'n mens moet inslaan wanneer 'n mens oor offer praat. Dat offer is iets wat nog steeds gedoen moet word, maar op grond van wat Christus vir ons gedoen het. Maar goed, ek dink baie sal dit toegee en baie Christene sal dit ook toegee. Maar op Orania maak ons 'n saak uit vir selfwerksaamheid, vir 'n bepaalde siening van volksarbeid. Gaan dit nie te ver om daai beeld van dankbaarheid en 'n dankoffer op 'n hele volk van toepassing te maak? Dis natuurlik 'n ontsaglike grootse gedagte, maar dis nie 'n onbybelse gedagte nie, want dis byvoorbeeld merkwaardig wanneer 'n mens gaan kyk na die tweede laaste hoofstuk van Openbaring, dan staan daar en die konings van die nasies van die volke bring die eer en die heerlikheid van die nasies bring hulle binne in die stad in. So dis
dis al klaar baie merkwaardig. So die liberaal, ek hamer nou nogal baie daarop, maar ek bly jy noem dit ook, dat die liberale teologie die laaste tyd by ons Afrikaners hierdie idee gewek het, en baie keer het maar van die kansels af ook gekom, dat die Here eintlik net op individuele basis, individuele siele red. Ja. En dan in Christus verdwyn eintlik alles daarna, en dan is dit net individue voor die troon, en dit is nie wat die skrif leer nie. Die skrif leer dat volkere in hulle gelowiges ook gered word en voor die troon van God verskyn. En jy sê die dankoffer het dan definitief ook met die troonaanbidding te doen. Dit is nie net 'n aardse bestaan nie. Ja. Kyk, ons moet offers ook gemeenskaplik verstaan. As 'n mens dink net aan die offers alreeds in die Ou Testament, was gemeenskaplik, en veral die dankoffer was die dankoffer wat die huisgesin saamgebring het. En in die, kom ons sê, in die vervulling van Christus geld dit nog steeds. Individualisme is natuurlik dodelik vir 'n mens se geloofslewe. Ons bely tog die gemeenskap van die heiliges. Ja, en val deesdae nou met die inligtingsrevolusie met die geprivatiseerde godsdienst, is maar amper net ek en die Here en en dan motiewe, ek het dit of dat bedoel. Maar jy trek dit doelbewus in jou bediening deur en sê die kerk het ook 'n profetiese boodskap aan die volkere, en dan in die besonder in die konteks waarin jy Orania bedien met die Afrikaner. Met ander woorde, jy preek en sê die Afrikaner moet sy offer voor God verstaan op 'n kollektiewe manier, nie net op 'n individualistiese manier. Hoor ek jou reg? Ja, nee, beslis. Ek wil maar net die puntjie maak, dat 'n mens byvoorbeeld in 'n huwelik ook offer tot die eer en die heerlikheid van God. 'n Huisgesin doen dit. 'n Gemeenskap doen dit. Ons doen dit in spesifieke instellings. En dan seker een van die mees kosbare maniere waarop 'n mens gemeenskaplik kan offer, is wanneer daar iets soos 'n volksoffer. Wanneer 'n hele volk hulle self onderwerp aan Christus as die koning van die volkere, en wanneer 'n volk dan erken dat as hy die koning van die volkere is, moet hy ook aanbid word as die koning van die volkere. En wat is die kern van aanbidding? Dis offerande. Ons leef in 'n post-apartheid situasie, en ek wil nie in die pro of in die anti-apartheid debat verval nie, want Orania is in werklik 'n post-apartheid situasie. Maar mens sou nou kan sê, maar goed, die uitbuiting van goedkoop swart arbeid met 'n stelsel, dis maklik om raak te sien. Maar ek hoor iets diepers by jou. Met ander woorde, dit gaan nie net oor die opsigtelike onreg in 'n stelsel nie. Jy sê daar is iets aan 'n offer oor wat gesamentlik aan God gebring word. Hoekom gee jy aan eie arbeid, aan volksarbeid 'n Bybelse basis? Gaan jy daar verder as 'n politieke argument wat ook daar is wat sê, wel, jy moet demografies in die meerderheid wees en daarom moet jy jou eie werk doen. Maar dis nie wat ek by jou hoor nie. Ek hoor dit ook, maar ek hoor ander dieper dinge wat sê nee, daar's 'n beginsel agter die ding. Ja. Sou jy die 4de gebod daarmee in verband bring van 6 dae moet jy arbei en die 7de dag moet jy rus, maar jy moet al jou werk doen? Ja. Beskou jy die 4de gebod ook as relevant op 'n volk se lewe? Ja, beslis. Kyk, as 'n mens mooi daaraan dink, is daar, ons kan nie daarteen stry nie, die oomblik wanneer mense vir jou werk, dan is die moontlikheid van ongeregtigheid baie groot. Dis altyd so, of dit nou jou eie mense is, al is dit jou kinders. 'n Mens moet altyd waak teen die pleeg van ongeregtigheid. Wanneer een volk ander volkere in 'n groot mate ekonomies inspan om hulle werk vir hulle te doen, is daar 'n groter vraag natuurlik wat daar agter sit. Kan dit wees dat een volk 'n ander volk ekonomies verslaaf? Is dit moontlik dat dit kan gebeur? En natuurlik is dit moontlik dat dit kan gebeur. Jy sit met nog vrae rakende die belewenis van die volk wat vir jou werk. Wat is hulle ervaring? Wat is hulle belewenis daarvan? Die feit dat 'n groot gedeelte van daai volk vir jou werk. En dit is wat met die Afrikanerdom gebeur het.
ons het met die beste bedoelings op aarde, en ek glo dit met my hele hart, dit was met die beste bedoelings op aarde, maar in terme van ons voogduiskap, en in terme daarvan om 'n goeie en 'n stewige ekonomie te skep, wat vir al die inwoners van Suid-Afrika van nut en van waarde kan wees, het dit so gekom dat 'n groot gedeelte van die volke vir die Afrikaners gewerk het. En ons kan daaraan nie ontkom nie. So die vraag is nie of ons dit met goeie bedoelinge gedoen het nie. Die vraag is, waarop het dit uitgeloop? En ek dink dit het daarop uitgeloop dat 'n gedeelte van die dankoffer wat ons as Afrikaners aan die Here moet bring, het ons eintlik uitgekontrakteer aan ander volke. So daar's 'n dankbaarheid wat ek self nie net in my persoon of as 'n huisgesin moet bring nie, maar waar ek as 'n volk voor die Here dankbaar moet wees. Ek dink nou dadelik aan die berowing van Egipte se goud met die uittog. Is dit 'n Bybelse lyn wat jy in gedagte het dan? Ja, kyk, dis tog merkwaardig. Wat gebeur is dat die tabernakel word gebou met die skatte van Egipte, van die heidene. En wanneer Salomo die tempel bou, dan bou hy dit met die goud en die koper en die silwer en die skatte van die heidensvolke wat Dawid met die oorlog van die heidene afgeneem het. So dis al klaar 'n merkwaardige ding. So en ek hoor daarin die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan, met die ontplooiing na Christus toe. Maar ek hoor ook 'n ander klem by jou wat sê daar's 'n iets van wat die eie hande moet bring wat afgeteken word of afgegee word aan iemand anders. Ja, wat byvoorbeeld gebeur het in Salomo se tyd, die tempel is gebou met vreemde hande. Die klipkappers en die lasdraers was die vreemdeling in die land wat die volk buitendien moes uitroei uit die land uit. Maar die volk het klaar van slawearbeid gebruik gemaak om die tempel te bou. Dis iets om aan te dink nie waar nie. Maar wat wel na vore kom is dat in die bou van die woonplek van God word die skatte van die volke word bymekaar gemaak om die tempel te bou. So in die lyn met wat jy net nou genoem het uit Openbaring. Met ander woorde dat die konings van die volke wat dan voor die troon van God verskyn en hulle skatte en eer en heerlikheid daarna toe bring. Dis eintlik dan, as mens dit lees met wat jy nou genoem het van Egipte en die bou van met Hiram, met die slawe arbeiders, is daar eintlik 'n ontplooiende vervulling in Christus. Dis uiteindelik 'n vervulling. So daar's so die dwang, want daar word baie van dwangarbeid gepraat. Ja. Maar jy bedoel hierdie offer moet dan werklik 'n dankoffer wees. Ja, dwang kan ons nie 'n offer wees nie. Liefde kan nie gedwing word. Liefde kan nie gedwing word nie en dis nogal merkwaardig dat die Here in Deuteronomium sê, wanneer jy aan my offer, moet dit met vrolikheid wees. Jy moet met vrolikheid voor my aangesig kom. En dis presies wat jy nou sê, die vervulling vind ons uiteindelik in die uitstorting van die Heilige Gees in Handelinge 2. En dan daarvan af die uitkringende beslaglegging van die Heilige Gees uiteindelik op die volkere, Handelinge 10, Cornelius, wat 'n heiden was van die Italiaanse leerafdeling, en dat die Heilige Gees op hulle val. Sien jy, is 'n belangrike teologiese punt wat jy nou hier maak, die gebeure, die Pinkstergebeure in Handelinge 2 is redelik bekend. Ek dink baie mense lees dit verkeerd asof dit eintlik nou of kom ek sê dit positief, hoe ek dit sien is eintlik dat die Here dan die vloek wat uit Babel uitgekom het, word eintlik dan daarmee aangespreek dat die Here sy bedoeling met volke daarmee heilig. Maar dis in die eerste kring, nee. Ja. Jy praat dan van Handelinge 2. Sien jy Handelinge 10 en Handelinge 2 is eintlik ekwivalente konsentriese sirkels. So die uitstorting op die heidene in van Cornelius wat jy nou praat. Wat is die gewigswaarde daarvan ten opsigte van Handelinge 2? Ja, dit is ontsaglik. Want jy kry, die eerste kring is Judea. Ja. Jerusalem, Judea, waar die Heilige Gees uitgestort. Handelinge 1 vers 8, julle sal my getuies wees in Jerusalem en in Judea. Ja, en dan Samaria, dan gaan Filippe Samaria toe, dan word die Heilige Gees op die Samaritane uitgestort, en dan gebeur die totaal verstommende ding, dat die Heilige Gees op die heidene uitgestort word. En Petrus en die broeders wat saam met hom gegaan het, wat vreemd was, as dit nie was vir die laken. Hulle was totaal verstom.
En dan eindig dit nie daar nie, want dan van Handelinge 13 af, dan gaan Paulus en Barnabas Klein-Asië toe en uiteindelik Europa toe. En so kring die werk van die Heilige Gees uit in die wêreld, maar 'n mens moet Handelinge, ek wil net oor Handelinge sê, mens moet Handelinge eintlik verstaan as die tempelbouboek. Goed. Dis die Heilige Gees wat besig is om die tempel van God te vestig, Sonder dwangarbeid. sonder dwangarbeid. En daai tempel, So die woonplek van God. dis die woonplek van God. En God wil nie in stene bly nie, hy wil by die mense Hy wil in mense bly. Maar nou moet mense vraag, wat maak die eer en die heerlikheid van die nasies dan in die stad? Is die tempel nou net mense? En die antwoord is nee. Die tempel, die woonplek van God is nie net mense nie. Die uiteindelike woonplek van God is mense met die volheid van die dankoffer wat hulle aan hom gebring het. Hy wil met ander woorde in die totaliteit rus van al die werke wat tot sy heerlikheid gedoen word. So teologies, as ek iemand onderdruk met my werk, om of te hard laat werk, of hom nie aanspreek as hy lui is nie, of sy geld terughou, of maak nie saak watter onderrig nie, dan hoor ek jou sê, as jy dit eintlik op 'n groot skaal voor die troon van God inprojekteer, is jy eintlik besig om God se eer terug te hou. Is dit wat jy sê? Ja. Aan sy positiewe kant, wanneer daar ontsluiting is in Christus en die Gees, dan kom die heerlikheid na vore, maar dit kan ook teruggehou word. So met ander woorde, hierdie kwessie van Afrikaner arbeid gaan nie oor my politieke meerderheidsbesetting per se eerste nie. Nee. Dit is 'n vraag oor die heerlikheid van God. Ja, dit is nie 'n eerstens 'n politieke instrument nie. Ja, ook, maar nie net. Ja, nie net nie, want die politieke instrument moet gegrond wees op 'n fondament wat baie sterker is. Kyk, Jeremia 51 sê iets waarmee ons baie erns moet maak. Die oordeel van die Here word daar uitgespreek oor Babel, maar eintlik oor al die nasies. En daar staan daar, die nasies het gearbei vir vuur en vir niks. Dit moet 'n verskriklike ding wees as 'n volk uiteindelik vir niks gearbei het. Met ander woorde, die grootste dinge wat 'n volk gedoen het, is uiteindelik net vir die vuur en dit beteken niks. So saam met die liberale teologie, die verwaarlosing van God se oordeel en die verkondiging van God se oordeel agterweë gebly. Nie net op individuele vlak nie, maar die Psalms is baie duidelik daaroor dat die Here die volkere sal oordeel. Ja. Die tweede ding is dat die Here baie duidelik daaroor is dat hy jou sal oordeel volgens jou werke. Ja. Nie net bedoeling nie, maar werke, die uitvoering van dit. Ja. En dat dit op 'n kollektiewe manier ook tot ter sprake kom. Met ander woorde, die volke as volke Ja. sal voor God se gerig kom oor dit, omdat dit oor die heerlikheid van die Here gaan. Ja. Hoor ek jou reg? Dit is so, en onthou net, ons het skaam geword om daaroor te praat. Trouwens, die Afrikaner kan die woord volk tot nou toe skaars besig. Is eintlik hartseer. So jy dink die apartheid ding vir of teen het eintlik hierdie debat geskaad. Ja. Dis hoekom ek sê ek vind 'n post-apartheid denke wat my nie hoef te dwing in 'n vir of 'n teen nie. Nee, glad. Want hierdie offergedagte deurbreek daai, jy kan eintlik net of die een of die ander kies. Ja. Hierdie is 'n derde weg. Se derde weg, ek dink is iets van 'n nuwe gehoorsaamheid. Dis 'n nuwe gehoorsaamheid wat van ons gevra word, en is in hierdie nuwe gehoorsaamheid waarvan ek vas oortuig is dat 'n nuwe toekoms vir ons lê. Is dit nie, en dis nou 'n bietjie 'n persoonlike vraag, maar is dit nie bietjie hoogmoedig van jou nie? Ons het tog almal so groot geword. Ek het so groot geword. Verstaan? Is dit nie om nou te sê hierdie wat van die argument van maar goed, voor die graf is ons maar almal gebonde aan gebrokenheid. Die beskuldiging dat iemand sal sê ja, maar goed, nou jy weet, ons hou ons hoër as ander. Is daar 'n hoogmoed in of nie? Nee, ek dink dis nie 'n hoogmoed nie. Ek dink ons probeer op die skouers te staan van ons voorouers wie se nalatenskap ons diep waardeer en voor dankbaar is. So dis in daardie sin 'n reformatie, dat dit is nie ontkenning wat ons hier gebring het nie. Nee, ons maak ons nie los van ons voorouers nie. Inteendeel, trouwens, as jy mens tog maar kyk, dit is so dat die Afrikaner het bekend gestaan daarvoor dat ons regtig bewerk en bewaak het, dat ons die wille wêreld mak gemaak het. Ons het 'n vermoë gehad om baie hard te werk. Ons het nou nog 'n vermoë om hard te werk. Dis hoekom
Ons seuns wat oor see gaan boer is absoluut gesog, want ons is klipharde werkers. Ons is nie die English Lords ding nie. Nee, definitief nie. Maar wat ons ook moet onthou is dat soos daar 'n ekonomiese ontploffing begin plaasvind het, veral van die 50er en die 60er jare. Die hoeveelheid arbeid wat ons ingesuig het om hierdie ekonomie en hierdie reuse droom wat ons het van 'n republiek, om dit op voete te kry, het uiteindelik veroorsaak dat 'n minderheid 'n groot meerderheid, nou moet ek ook sê die meerderheid het ook uit volke uit bestaan, en ons het daardie volke het ons vir ons laat werk, en ons het bykans 'n eerste wêreldland opgebou daardeur. Maar die vraag is dit 'n dankoffer wat ons volk vir die Here kan bring, of is daar iets van daardie dankoffer wat verlore gegaan het in die hande van ander volke? En so ek wil dit net baie duidelik sê, ons saamleef met ander volke in hierdie landstreek, wat ons Suid-Afrika noem, is 'n feit. Ons het onsself nog nooit beskou as mense wat nie saam met ander volke leef op 'n bepaalde plek nie. Maar om saam met hulle te leef, beteken nie dat ons nie ons eie werk kan doen nie en moet doen nie. Trouwens, ek dink ook dit is in die doen van ons eie werk, met ander woorde in die bring van die volksdankoffer, van die gemeenskaplike dankoffer, dat die ontsluiting ook lê van 'n nuwe verhouding met ander volke. Want dis net so belangrik om 'n nuwe toekoms te hê in Suid-Afrika, beteken ook daar sal 'n nuwe verhouding met ander volke moet wees. En daai nuwe verhouding gaan net moontlik wees as daar 'n nuwe gehoorsaamheid kom oor arbeid. Jy noem nou hier 'n punt wat my nou laat dink aan ons eie volksgeskiedenis, die geestelike vryheid. Ons kom uit die 80-jarige oorlog met die onderdrukking met die Spanjaarde. Ons het daai vryheidsidee was 'n godsdienstige vryheid wat uiteindelik polities burgerlik vertaal is. Dit is maar 'n lyn wat reg deur ons geskiedenis loop. As ek jou nou hier reg hoor, sê jy as ons nie die geestelike vryheid van die dankoffer eers reg maak nie, kan ons maar vergeet van politieke vryheid. Hoor ek jou reg? Want dit is 'n aangrypende maar 'n verskriklike ding wat jy sê. Nee, dit is absoluut so. Want dan beteken dit die geestelike moet eers reggemaak word. Ja. Die arbeid as dank, die arbeid as offer moet eers reggemaak word voordat daar enigstens aan politieke vryheid gedink gaan word. En dis nie 'n politieke argument hierdie nie, dis 'n geestelike argument. Dis 'n geloofsargument, Ja. en ons moet mooi daaraan dink, geloof bepaal die werklikheid. Of jy nou 'n ateïs is of 'n kommunis is, maak nie saak wat jy is nie, maar jy het 'n bepaalde lewens- en wêreldsbeskouing wat 'n bepaalde geloofsonderbou het, 'n religieuse onderbou. En hoe jy op daardie wyse oor die werklikheid dink, bepaal natuurlik jou dade. Nou, so by gelowiges is dit presies dieselfde, ware gelowiges, want die ware geloof is 'n gawe. Maar dit beteken nie omdat jy 'n ware gelowige is, dat jy in alle opsigte altyd gehoorsaam leef nie. En dis hoekom reformatie so belangrik is. So ek wil maar net weer sê, nee, dit is nie hoogmoed, mag dit tog nooit hoogmoed wees. Mag dit regtig iets wees waar ons op die skouers van ons voorouers staan. En sou hulle vandag saam met ons hier kon wees, dat hulle vir ons kon sê, dis reg so. Hierdie pad wat julle nou inslaan, is die goeie pad. Ons het dit op daai stadium nog nie gesien nie, maar hierdie is die regte pad. En ek wil maar net weer sê, ons voorouers se bedoelings was werklik goed. Ons wou werklik vir die volk in hierdie land sorg. Ek het net nou gepraat van voogdyskap. Ek wil amper sê, dis in ons DNA. Maar die ding wat ons vir onsself mooi moet uitmaak is, die Here het ons nie geroep om vir ander volke te sorg nie. Hy het ons geroep om die evangelie aan alle volke te verkondig, maar hy het ons nie geroep om ander volke op te pas of hulle pa te wees of na hulle om te sien nie. Waarvoor hy ons geroep het. Dit klink amper onchristelik wat jy nou sê. Ja, dit klink onchristelik, maar ek dink Ek stem saam met jou argument, maar ek probeer my nou in die skoene sit van wie dit hoor. Met ander woorde, om voogdyskap af te gee, histories kom voogdyskap eintlik maar van die Westminster Parlement af nie. Ja. Die 1910 wet het om eintlik maar op daai manier net polities vertaal, maar die idee was
Ons is voogde en jy het 'n kind wat jy moet grootmaak. Jy het 'n bepaalde verantwoordelikheid. Ja. Jy sê dit skiet ons eintlik in die voet. Skiet ons in die voet. Onthou, daar's iets anders as dat een mens teenoor 'n ander mens, met ander woorde, dienend optree. Ander mens behulpsaam is en dies meer. Maar vir een volk om te glo dat hy ander volkere se voog is, hulle op 'n pad moet begelei van ontwikkeling en ontplooiing tot hulle 'n beskaafdheidsvlak bereik het, waarin ons dan uiteindelik oordeel, hulle kan onafhanklik wees. So daarin sit die hoogmoed. Dis uiters hoogmoedig. Met ander woorde, jy laai 'n verantwoordelikheid op jouself, nie net wat ek glo die Here nie op jou gelaai het nie, punt nommer 1, maar punt nommer 2 is, daar sit 'n stuk paternalisme in. Daar's nog iets, dit is dat uiteindelik sit jy dan met 'n hiërargie, en in daai hiërargie het jy iemand vir wie jy moet sorg, maar iemand wat vir jou moet luister, want jy is mos sy voog. Daar's nog 'n ding wat gebeur is, en jy word self 'n slaaf. Die persoon wat in die gevangenis sit, en die persoon wat die gevangenis oppas, het albei in 'n sekere sin 'n bepaalde gebondenheid aan mekaar. Wanneer jy as 'n volk ander volke inspan om jou ekonomie te laat vlot, dan beteken dit, dis nie net 'n vorm van afhanklikheid, glo ek nie. Ek dink dit word naderhand 'n vorm van slawerny. Dat jy naderhand dit nie eers meer kan bedink. Maar die eie verslawing. Dis jou eie verslawing. Ja. Ek wonder, en ek praat met myself ook, want ek het tot onlangs nog, was volkseie arbeid vir my 'n konsep wat ek van geweet het, maar dit nie beoefen het nie. Maar as ons net byvoorbeeld dink aan ons daaglikse lewe, ons tuine en ons huise, hoe maklik is dit om vir ons te bedink dat ons in ons tuine en ons huise net Afrikaners het wat vir ons werk. Dit is vir die gemiddelde Afrikaner die vreemdste konsep op aarde. Maar dit is nie vir ons vreemd dat mense met taksies 30 of 40 kilometer aangery word om by ons te kom werk nie. En wat baie keer gebeur is, daardie mense wat vir ons werk, kan so oud soos ons oupas en oumas wees, maar hulle werk vir ons in die tuin, en hulle werk vir ons in die kombuis, en maak ons badkamers skoon. Net in terme van die westerse wêreld is dit al eintlik in 'n sekere sin 'n vreemde konsep. Maar moenie dink die Weste is nie besig om te regresseer nie. Die Weste het ook maar hulle dwangarbeiders, eintlik hulle slawearbeiders. En ek wil nie die ding te ver trek nie, maar mag ek maar net die opmerking maak oor Marx. Marx het die ding gesê, wie die grond bewerk, sal die grond besit. En hoe ek en jy nou ook al met Marx verskil, daar is een punt waar hy regtig reg was. In sy onbesonnenheid het hy iets reg verstaan. Die mense wat die grond bewerk hoort by mekaar. Die mense wat die grond bewerk is die mense wat die grond gaan bewoon. Ons Afrikaners het natuurlik nog 'n ding waarin ons baie mooi moet werk, waarin ons baie mooi moet dink. As jy 'n bepaalde lewensstandaard wil handhaaf, dan loop jy die gevaar om te dink, ek moet die hoeveelheid kinders wat ek uit die Here se hand uit ontvang, moet ek natuurlik beperk. Want ek wil hê my kinders moet 'n baie hoë lewensstandaard handhaaf. En wat dan gebeur is, dis wat met ons gebeur het in die 50, 60, 70er jare. Die geboortegetalle drasties afgeneem. Ons het ryker geword, maar minder. Ons het eintlik brandarm geword. Ons het materieel het ons baie ryker geword, maar ons het verarm in terme van kinders. Lekker klink die donder weer nou. Ja. Ja. So, maar wat het gebeur met die mense wat die grond bewerk het? Wel, hulle teen 'n astronomiese tempo het hulle kinders gekry, en hulle is besig om die grond te beset. So, daar's nog 'n punt, en dis goed en wel om te sê, ons moet ons eie grond moet ons bewerk met ons eie hande. Maar hoe sal ons dit bewerk met ons eie hande as ons nie eie hande het nie? So hier is ons by nog 'n punt. Die klomp is uit hier is maar 'n inleiding gesprek, so ons gaan heel waarskynlik nog 'n hele paar gesprekke hieroor voer. Maar
die saak van Afrikaner arbeidreformasie, want jy sê dit is 'n geestelike offer, dit kan nie sonder gehoorsaamheid gedoen word nie, dan moet, as ek jou reg hoor, dan moet 'n bekering insit. Dit maak dit alles, en dis maar my slotvraag, dit maak dit alles 'n klipharde gesprek, wat baie maklik in kampe kan ingaan, die deure kan toegaan, die lyke kan toegaan, die harte kan toegaan. Hoe voorsien jy behoort binne die Afrikaner huishouding hierdie gesprek te verloop? Want dit is nie, ons het nie 'n eerlike gesprek met mekaar oor arbeid nie. Verstaan, ons is amper maar in 'n gestolde verstekposisie. En dis nie iets wat ons in ons gewetens altyd voorop druk nie. Nou kom ek en jy en ons praat nou oor Afrikaner reformatie, ons praat van die 4de gebod, ons praat van die dankoffer. Hoekom is dit vir ons so moeilik om oor dit te praat? En waar dink jy kan en moet die gesprek heen gaan? Ek dink dit is moeilik vir ons om daaroor te praat, want ons wil ons mense nie seermaak nie. Trouwens, Wikus, om alles vir jou te sê wat ek nou vir jou gesê het, is nie vir my maklik. Die kommuniste sê vir ons, man, julle was die vark aan die verhaal, julle geskiedenis is krimineel, en wanneer ons nou hierdie goed praat, hoor iemand anders, hulle gaan nou maar net weer op die liberale karretjie aan. Dis glad nie wat ons doen nie. Dis nie wat ons doen nie. Ons praat nie pro of anti-apartheid nie, ons praat post-apartheid. Ja. Dis 'n ander gesprek. Ons praat 'n nuwe gehoorsaamheid. Ja. Maar ons mense het ontsaglik seer gekry en hulle kry nog steeds seer. En hulle is onder geweldige druk. Ja. En dis hoekom hierdie gesprek so moeilik is, want ons wil nie... Is dit nie dan mensliker om te sê, kom ons wag nou maar eers 'n bietjie nie? Moet ons nie eers ons asem kry nie? Ons het nie meer tyd om te wag nie. Ek glo ons volk is waarskynlik in die grootste bestaanskrisis nog ooit. Ek dink is 'n groter bestaanskrisis as post Tweede Vryheidsoorlog. En daardie bestaanskrisis is fisies, definitief, maar is ook 'n diep geestelike bestaanskrisis. En dis hoekom dit so dringend is. So ons moet besef dat ons kan nie ons krisis kies nie. Nee. En ons diepste krisis is eintlik ons geestelike armoede en ongehoorsaamheid oor hierdie punt. Ja. En natuurlik dat ons as 'n volksgemeenskap versprei is oor hierdie enorme landstreek. Suid-Afrika is iets soos, ek dink 1,2 miljoen vierkante kilometer. En ons is 2,7 miljoen mense. En weer eens, ons is ekonomies, is ons in 'n sekere sin uitgelewer aan die Suid-Afrikaanse ekonomie. Daar bestaan nie Afrikaner ekonomie, dis 'n punt wat jy baie maak. Kan ons iets soos 'n Afrikaner ekonomie bedink? Kan ons iets bedink dat die Afrikaner werklik weer vry is, sy eie werk doen, werklik besluite oor homself kan neem en dit kan uitvoer? Dit is ons verskriklik moeilik om dit te bedink, maar dit moet. So die vraag is nie of dit kan nie, die vraag is of dit moet. En die oprigters van Orania het geglo, nog voordat die nuwe Suid-Afrika beslag gekry het die oprigters van Orania geglo, ongeag of Suid-Afrika nou 'n suksesverhaal gaan wees of nie, is om die Here in vryheid en geregtigheid te dien, se moed. En ek dink dit sou my pleidooi wees. En dis waar, dit is 'n harde gesprek, maar as 'n mens regtig lief is vir iemand, praat jy die waarheid. Kan ons nie swyg nie. Mens wil die waarheid praat met mense vir wie jy lief is. En ja, dit is so, jy weet, my ma het altyd gesê, as iemand pas tot bekering gekom het, moet jy hom eers vir 'n jaar lank in 'n hok sit. Hy is so opgewonde oor die evangelie, hy maak meer skade as wat hy goed doen. En miskien sit daar iets daarin. As 'n mens hier in Orania kom bly het en jy begin dit te proe, wat beteken dit om self jou werk in gehoorsaamheid te doen, saam met mense van dieselfde volk? Want die antwoord is nog nie uitgewerk nie. Daar's nog klomp dinge om aan te dink en aan aandag te gee, maar hierdie gesprek wat ek en jy vandag het, is 'n bruggesprek met die res van ons mense en sê maar, ons het nie meer die luukse om hierdie argument nie ter tafel te neem nie. Ons kan nie om watter rede ook al nie die debat voer nie. Ja. Ons moet dit mooi en in liefde en in alles wat nodig is doen, maar ons moet praat hieroor. Ons sal moet praat, want wat is die nuwe plan wat op die tafel is?
Ek sien geen nuwe plan nie, behalwe Orania. Dis die enigste nuwe plan, dit is die enigste plek met volkseie arbeid waar ek kan sien daar's 'n moontlikheid van 'n nuwe toekoms en daar's ook 'n moontlikheid van nuwe verhoudinge met ander volke. En ek wil weer die klem lê in terme van geregtigheid. Ons verhoudinge met ander volke moet verhoudinge van geregtigheid wees, want jy kan nooit vry wees sonder geregtigheid nie. Die ou boere het dit so goed verstaan. Hulle het vryheid en geregtigheid was 'n Siamese tweeling gewees. En ons sal dit moet doen. So ja, ons moet met ons mense praat omdat ons vir mekaar lief is. En miskien is dit soos ek net nou gesê het, jy weet, dalk voel ons baie radikaal daaroor. Ons het 6 jaar gelede het ons die seën van volkseie arbeid begin smaak en begin proe. Maar hoe kan 'n mens nie opgewonde wees oor ware vryheid nie? En hoe kan 'n mens nie opgewonde wees daaroor om werklik 'n dankoffer aan die Here te bring, gedeeltes wat jy nog nooit gebring het as 'n volk nie. En nou begin jy dit te ontdek dat jy gesamentlik arbeid regtig tot eer en heerlikheid van die Here kan doen. Baie dankie dat jy deelgeneem het. Dit gaan beslis nie die laaste een wees nie. Net in hierdie kort gesprek het ons baie nuwe bane gesien wat ons eintlik nog moet deurpraat. Maar baie dankie vir die moeite en ons sien uit na die volgende gesprek. My baie lekker gewees. Afrikaner arbeid, ons het daaroor gepraat vandag. Ons volk se toekoms is hieroor op die spel. Hierdie gesprek word met versigtige tree, maar ook met vasberadenheid gedoen om te sê daar kort 'n Afrikaner arbeidreformasie, 'n nuwe gehoorsaamheid, 'n post-apartheid optrede waarin ons ook nie net ons genade in die Here nie, maar ook ons plek wat die Here vir ons gee en ons plek in Afrika weer opnuut kan vind en bevestig. Baie dankie dat jy geluister het en ons sien uit na die volgende gesprekke.